Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ja, en so het ons nou die 7de maand bereik, Julie maand, en in die 7de maand wat vir ons gaan uitstaan en waar ons gaan by stil staan, is om te kyk waar ons vandaan kom en waarheen is ons op pad. So Junie, die 6de maand, die getal 6, staan ons vir die menslikheid. Julie, die 7de maand, staan vir daardie 7 wat beteken die volmaaktheid van God, die volmaakte getal. Ons gaan kyk hoe net God alles in ons lewe kan vervolmaak, maar dan moet ons bereid wees om hom te soek vir ons purpose, die doel in ons lewe, en wakker te wees vir mense wat hy oor ons pad gaan stuur, om ons tot in ons destiny te vat, ons toekoms te vat wat hy vir ons beplan het, sodat ons 'n legacy groter sal wees en kan agterlaat wat ons ooit vermoed het ons in ons lewe kan doen. Onthou dan die hele Julie maand om elke oggend ook jou nagmaal, communion, soos ek kies om dit te noem, gereed te hou. So ons gaan bietjie kyk in hierdie Julie maand, die eerste gedeelte in Rut se lewe, Naomi se lewe, en ons gaan kyk Boas en al die gedeeltes hoe God mense in ons lewe inbring om ons uiteindelik uit te bring by die plek waar net Jesus gesien sal word. Nou behalwe Spreuke 31 waar daar gepraat word van die deegsame vrou, word net Rut deegsaam genoem. Ek weet nie of jy dit weet nie. Maar liewer, sy was nie deegsaam van die begin nie. Sy het deegsaam geword, want Rut was in Moab gebore. Sy was groot gemaak om Kemos, die afgod, te aanbid, om met jong kinders as brandoffers tot hierdie afgod bring. Haar mentaliteit was deur hierdie afgodediens verwring in 'n gemeenskap wat min waarde geheg het aan gesinne, deur daardie perverse kultuur wat hulle beoefen het. Die Jode het die plek Moab as 'n vervloeking beskou. Nou die inwoners van Moab het teleurstelling geken. Dit was 'n lewelose plek van afgodery. Kan jy dink hoeveel verbitterdheid was daar in daardie plek? Want geen afgod kan vir jou ooit 'n toekoms bied nie. Rut het toe die vrou geword van Kiljon, wat die seun was van Elimelech, en Naomi, waar hulle toe na Moab gevlug het. Kyk hoe het God dit bewerkstellig. Dat Elimelech en Naomi daar was hongersnood gewees, en toe het hulle na Moab gevlug. En daar het hulle seuns dan nou met hierdie 2 Moabitiese vrouens getrou. Nou weg van die hongersnood in Judea en Bethlehem, was dit nie aanvaarbaar vir 'n Jood soos hulle om met 'n Moabitiese vrou te trou nie. Kan jy sien, iets was nie reg in daardie huis nie. Die Engelse woord sou gewees het, something was cooking. Maglon beteken tingerig en Kiljon beteken ongesond. So Rut het eintlik met 'n man getrou wat Kiljon is, wat ongesond beteken. En hierdie 3 vrouens was al 3 baie vroeg weduwees. Rut ken die skaduwee van die dood, en ook waar sy gelukkig moes wees, loop sy toe weer in daardie skaduwee. So sy het nou net gedink, sy kom uit hierdie Moabitiese land uit, sy trou met hierdie Jood, en daar gaan hy dood. En ons kan dikwels dink goed maak, net nie saak of dit raak ons nie wat met ons gebeur het. Maar tog beïnvloed mense en die omgewing ons. Naomi het toe besluit om terug te keer na Bethlehem, waar die hongersnood toe verby was, en sy het haar skoondogters aangemoedig om terug te keer na Moab, wat bekend was aan hulle. Weet jy, dit is net vir my amazing, en ek gaan vir jou baie kort verhaal vertel. Daar was 'n vrou gewees in 'n baie afgeleë plek gewees, 'n klein dorpie, waar daar nie regtig iets aangaan nie. En sy het 'n seun gehad,
wat 'n baie ernstige breinoperasie moes gehad het. En daar was 'n breinchirurg gewees, wat op pad was na die groot stad toe, om met die ontsettende groot toekenning te kry, vir sy werk, sy ere doktorsgraad te kry. En terwyl hy dan nou op pad was, is die eerste ding wat gebeur het is, sy vliegtuig was delay, as gevolg van omstandighede wat op die vliegtuig verkeerd gegaan het. En hy was so kwaad, want hy moes 7 ure op daardie lughawe gesit het om te wag vir die volgende vlug. En hy het omtrent sy toys uit sy kot uit gegooi. En toe sê iemand vir hom op hierdie lughawe, maar besef jy dat hierdie plek waarheen jy moet ry, eintlik maar net 3 ure is. So jy kan hierdie groot toekenning nog maak. Kry 'n kar, huur 'n kar, ry vinnig 3 ure. Hy klim toe in die kar, hy sit die GPS aan, want is hom 'n onbekende omgewing en hy begin ry. En dan kom hy agter, maar hy beland op al hierdie afgeleë plekke, hier tussen die berge, die sein gaan weg. Hy is so kwaad, hy besef, ag nee, wat nou is hy regtig in sy kanon in. Hy gaan nie hierdie toekenning betyds maak nie. En hy kom by 'n klein dorpie aan, hy's moeg, hy's nat gereën, hy het gesukkel met die kar wat gebreek het langs die pad, alles weer die kar aan die gang gekry. En 'n tannie maak vir hom die deur oop. En hy sê vir haar, kan ek asseblief net my foon net charge? En die tannie sê vir hom, maar hier is nie krag nie, so wanneer ek my foontjie charge, moet ek ver gaan en dis so groot storm. Kom net eers in, kind, en kom ek maak vir jou net 'n warm koppie sop en sit net hier bietjie by die vuur en raak net rustig. En hy besef toe wel, wat sal hy nou doen? Hy is honger, hy was heeldag op die pad gewees en hy drink die sop by die tannie. Hy kuier met haar, hy hoor in die kamer in 'n geskarrel. En hy sien, as die tannie uit die kamer uitkom, huil die tannie vreeslik. En die tannie sê vir hom, sy wens ook net dat die storm verby kan gaan, dat daar bietjie sein kan wees. Hy sê toe, hoekom? Sy sê, want sy wil net 'n laaste oproep maak en sy sukkel so om hierdie persoon aan die hande te kry. Hy sê van, maar hoekom gaan jy elke keer na die kamer toe en jy huil? En sy sê vir hom, kom ek gaan wys jou. En op die bed lê 'n jong man, maar hy is dodelik siek en hierdie begaafde chirurg kan dadelik sien daar's iets fout. Maar hy's nie lus om betrokke te raak by dit nie. Hy kom toe agter dat hierdie seun 'n groot breintumor het. En hy sê toe vir die tannie, kom ek probeer van my foon af hierdie nommer bel wat jy so sukkel om te kry. Want sy sê vir hom, sy moet hierdie breinchirurg aan die hande kry, want sy het opgelees, dis net hy wat hierdie kind kan help vanaand. En met skok sien hy dis sy telefoonnommer. En hy bars uit in trane. En hy gaan sit in die stoel voor daardie vuur. Hy hou vas sy kop en hy huil bitterlik. Die tannie sê vir hom, hoekom huil jy, seun? En hy sê, tannie, jy's eintlik op soek na my. En ek besef vanoggend, ek moes 'n vlug gemis het. Ek moes verdwaal het om by hierdie klein dorpie uit te kom. En tannie, ek sal hierdie operasie vir jou seun gratis doen. Ek hierdie gelees het dit my hart geraak. Van baie goed gebeur in jou lewe wat ek en jy nie verstaan nie. Maar sodat ons kom by die plek waar ons kan verstaan, ons moet terugkom na die plek van brood toe. Want dit is wat Bethlehem beteken. Om die lewende brood van Jesus Christus in ons te neem. Die bloed van Jesus te drink. Sy liggaam te eet tot genesing. Amen.